Okay, great. Vanaand praat ek oor geestelike momentum. Geestelike momentum. Nou, daar's niks so hartseer in kerk om te sien wat die Here oor iemand droom en hy beweeg nie in dit nie. Daai knak my. Maak my kwaad, maar knak my ook. En is wat het nog erger maak is om te sien dat daar 'n stadium was wat iemand in het beweeg het en skielik toe nie meer nie. Nou, ek is in die bevoorregte posisie om baie jare terug besluit te gemaak het dat wat die Here ook al op my sê, sal ek alles gee om daarby uit te kom. Dit is nie vir my onderhandelbaar nie. Ek het niks anders, ek het nie 'n backup plan nie, daar is niets anders nie. Dit wat die Here oor my droom het ek gesê, Here, ek gaan dit doen en ek gaan, daar is nie iets anders wat ek soek as dit in die lewe nie. En die wat my ken sal agterkom, ek is bietjie besete as dit kom oor dit wat die Here wil doen. Deur die Heilige Gees, nie? Daai besete. En ek wil 2 of 3 skrifte vir jou gee. Nou, geestelike momentum is van ontsaglik belangrik. Wat bedoel ek by dit? Is dat ek wil hê dat jy van hoogte na hoogte toe gaan en dit vir die Here droom oor jou. Een van die grootste rolle in my lewe of dit vir die Here my voorroep, is om te sien waarvoor hy jou roep en jou te help om in dit in te beweeg. Dis so eenvoudig soos dit. En ek wil 'n paar goed vanaand met jou deel, wat ek, ek gaan 2 goed met jou deel, en dan 'n 3de is eintlik die default as jy nie in dit beweeg nie. Nou wat ek agtergekom het van die Here in geestelike momentum is, as jy op 'n stadium ophou doen, dit wat die Here oor jou sê om te doen, gaan jy momentum verloor en heeltemal stop. Wie stem saam met my? Wie weet ook, dat jou plek van geluk is wanneer jy eintlik dit doen wat die Here oor jou droom. Nee? Daar's 'n plek van vreugde, daar's 'n plek van geluk, daar's 'n plek van ek leef. Daar's 'n plek van manifestasie van die hemel rondom jou. Dis net amazing. Ek het hierdie week die voorreg weer gehad om, ek weet nie hoeveel bevrydingssessies en genesingssessies te hê nie. En elkeen het daar gesit en gevoel, Jesus, ek leef. Ek is doodmoeg nou 5 of 6 sulke sessies hierdie Finie op 'n stadium en kyk sien sy sê koffie. So ek sê koffie sal goed wees. En hoe elke moment wat iemand inkom omdat ek beweeg in dit wat die Here my voorroep, voel dit net ek kan nie wag om hier te kom nie. Ek kan nie wag om op te staan in die oggend nie. Verstaan? Ek sal fisies my laaste rand in my rekening gee net om te kan aanhou doen wat ek doen. Ek sal alles verkoop wat ek het. Daar is nie vir my iets groter as dit nie. Nou, vir geestelike momentum moet jy eerste uitvind wat die Here oor jou sê, en tweede moet jy groei in dit. Dis al. Wat sê die Here en groei? Wat sê die Here en groei? Van hoogte na hoogte. Ek weet ook dat baie van die keuses wat ek maak, bring eintlik geestelike momentum. Verstaan, as ek vir die Here sê, ons gaan nie Windhoek lewende woord plant nie, living word Windhoek, klink net, nee, klink soos boere, ja, wat hier, ek ben nou Engelse boerewoers, dan kan ek jou nie omkom, maar in elk geval, sausage, dit klink het nie goed nie, let's braai sausage tonight, hè? So die rooi goeikies wat jy by Checkers kry, ok, maar in elk geval, bottom line is net, as ek nee sê vir die uitdaging, verloor ek momentum. Maak het sin vir jou? So die Here bring 'n uitdaging voor my, dan vat ek dit, en omdat ek dit vat, kom daar momentum. En dan kom die Here en sê, maar nou kan ek meer en meer doen, want jy het ja gesê en ja gesê. Een ding wat ek by die Here geleer het is, een ding wat ek nie doen nie, is ek sê nie vir die Here nie. Ek doen nie, maar ek sulke groot die uitdaging is nie, ek doen nie. En ek het al hierdie week agtergekom dat ek regtig bereid is om my naam met 'n plank te slaan. Ek het geen menswaardigheid oor as dit kom by die Here nie. Want ek's mens in hom, verstaan? Maar die realiteit is net, as die Here my wakker maak een hierdie oggend en sê, belle ou en sê vir hom, vra vir hom of hy speakers sal koop, vir wie is dit sleg om vir mense geld te vra? Ja, kom oor jouself. Ek is nou al soos, die Here vir my sê, belle ou, dan sal ek 'n ou bel,
dan sy moeilik ook oor en sê ek, okay, is jy klaar moeilik gewees. Fantastisch. So kan ons nou aangaan. Ek wil grog hierdie speakers hê en ek voel dat die Here my na jou toe gelei het, sal jy bereid wees om by die Here te sit. En ek het nog nie een ou God wat vir my nee gesê het nie. Maar nou hoor gou mooi, ek dink op hierdie week raak iewers en ek dink, Jaycee, jy het regtig jou menswaardigheid verloor. Jy het geen skomte meer oor nie. Maar het is net omdat ek so uitverkoop is vir dit wat die Here vir my sê. Het is nie onderhandelbaar nie. As die Here my praat, dan weet ek wat se rigting ek moet gaan en ek doen het en ek loop in my roeping. Maak het sin vir jou? Nou, ek wil twee goed vir jou aanhaal. En sal eindelijk oor drie goed praat en dan gaan ek sê een of twee aansluit voor en roep vir voorbeeld. Cherie, net omdat sy nou al gesig getrek het, gaan sy eerste kom. Gelukkig kan ek al nie sien, is donker hier so. Gaan vir my na 1 Timoteus toe. Timoteus 4:14. Paulus kom en hy sê die volgende, hy sê, verwaarloos nie die genadegawe wat in jou is nie, wat jou gegee is deur die profetiese met die handoplegging van die ouderlinge. So ons gaan eerste wil kyk na verwaardeloos nie. Nou wat beteken as jy iets verwaardeloos? Mans, kom ek help jou met dit. Dis daai goed wat in die huis lê wat jou vrou op 'n stadium gekoop het wat nooit gebruik word nie. Dis verwaardeloos, nê? Maak dit sin? Frans, kom ek help jou. Dis daai goed in die garage wat daar lê wat pappa op 'n stadium gesê het hy het regtig nodig wat nog nooit gebruik is nie. Dis verwaardeloos, nê? Het ek na altyd kante toe gebed, is dit okay? Daai kant en daai kant, nê? So eerste is jy moet dit gebruik. Wel, jy moet eerst weet wat dit is, en tweede is, hy sê, moet dit nie verwaardeloos nie. Gebruik dit wat jy ontvang het deur profetiese woord en deur handoplegging. Wie lief profetiese woord? Kan ek vir jou sê, dit is gevaarlik? Want is 'n woord van die lewende God, wat hy dan reaksie op verwag. So elke profetiese woord is daar 'n verantwoordelikheid. Nou, jy kom nie net vir profetiese woord, want het voel, oh, dit is so lekker, dit is lekker. Tot jy uitstap, dan sê Here soos, hallo, ek het nou net met jou gepraat, dit was lekker, kan ons dit nou doen asseblief? En dan kom die volgende groot profeet, ons allemaal sê, ja, profeteer oor my, ek is soos Here, maar die sien nie, nie nog hier nie. Hallo, maak het sin vir jou? So hy sê eerste verwaardeloos nie. Nou, met ander woorde, die realiteit net daarvan is, dis wat ek veel wil sê is, weet wat hy oor jou sê en beweeg in dit. Maar nou hier is die tweede ding, ons, is, kom ons gaan net een aan, 2 Timoteus 1:6. Om hierdie rede herinner ek jou daaraan, om die genadegawe van God aan te wakker, wat in jou deur die oplegging van hande was. So wat sê hy? Okay, boys, hier gaan ek jou hulp nodig hê. Nou, vanmiddag het ek 4 gemaak en ek het al my kinders by my, so dit het nie so goed uitgedraai nie. Nee, gaas. En op 'n stadium toe vat Andrei soos 'n plastiek ding en hy wakker net die vuur 'n bietjie aan en hy sê luister, ons gaan nie middagslaapie kry as hierdie nie vinniger gebeur nie. Wat beteken opwakker? Opwakker, met ander woorde, daar's 'n plek waar dit nie net gebruik word nie, maar van hoogte na hoogte toe moet gaan. Hoor gou mooi. As jy gewoond was, nou hier is die ding, elke keer wat ek in Malawi verby die stadion ry, ek het klaar kwaad gekry, is 100.000, nee Frank? Wie het nou van gesê is 100.000 vir die stadion? Was 150.000, wel, iemand het van gesê. Maar in elk geval, so in my kop is ek al klaar, Here, jy vertrou ons toe met 5.000 mense max, of 3.000, tussen 3 en 5, ek vertrou jy nou vir stadion. Want ek wil hê, dat dit wat jy in my gesit het, moet opgewakker word na volgende plek toe.
Ouwens, is die Heere roep vir kerkplant, kan jy nie elke jaar net een kerkplant nie? Volgende jaar moet jy 2 plant. Die jaar dan om daar 3 wees, of die jaar, jy moet op een plek kom waar die Heere jou eindelijk kan begin strek, want wat gebeur in opwekke, of in opwakker? Groei, geloof, een plek waar jy sien dat die Heere groter is. Kijk, so in geestelike momentum is 2 goed baie belangrijk. Dus eerst is verwaarloos nie, tweede is wakker op, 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 wakker op. Maak het sin vir jou, en dat jy oop sal wees daarvoor. Nou, hier is die realiteit van kerk. Ons gaan uit daai 2 aspekte vat, en ons gaan het uit mekaar uittrek, en ek gaan vir jou in context wees wat daar gebeur het, laat jy sien waar daar aan gaan het. Maar eerste wil ek vir Frank gaan voor en te roep. Frank, en omdat ek al die kinders hier nog wil gehad het, gaan ek sit. Sit so met al, Frank. Ok, so, soos ek vir jou sê, moet nie dit wat die Here ingesit het, moet dit nie verwaardeloos nie. Wat doen jou om seker te maak, jy verwaardeloos nie die evangelistische roep op jou leven nie? Wel, ek doen dit soveel as moontlik. Ok, ek doen dit soveel as moontlik. Nee? So, hoe draai vakanties vir jou uit? Wat is dit? O, jy werk vir my. Ja, dit is nou stupid vraag. hoe draai naweke in die mall uit? Of waar jy ook al kom, is daar altyd constante plek wat jy oop is dat die Here doen wat hy wil doen? Ja, jy is heeltyd bewus van verlore mense. So, jy gesprek hou langer of korter, afhangende van wie die persoon is, maar jy is altijd bewus, jy is altijd bezig, as jy het aanwakker, is jy constant bezig, om die volgende oomblik te soek. So eerste, hy weet wat die Here wil hom sê, tweede, daar is een plek waar hy dit aanwakker. Nou, in context van waar jy nou is, in jou leven, wat is jou aanwakker proces nou? Wel, vir my, jy soek, okay, vir my is het bykie makkeliker, want ek is nou in die bediening, maar jy soek letterlijk geleenthede, so jy doen wat jy moet doen, en dan as jy aftijd het, dan wakker het aan, so ek verstaan as daar seisoene wat jy nou nie kan, okay, ek gaan nou, hoe diep gaan ons gaan, redig, so, nee, gooi, hou okay, my daar, terug aan nie, daar is nie een verskoning, jy het nie een verskoning om nie jou gawe aan te wakker, maak jy saak wat jy doen, maak jy saak wat jy werk jy het, en as jy geroep is vir iets, dan doen jy het waar jy is, okay, so jy soek een geleentheid elke keer. So, die ouens weet het ook, maar van hulle weet het nie, jy het actually ingenieurs geraad, jy is eigenlijk slim seun, nee. Was. Was, ja. Slim seun. Okay. Was. Ek nog steeds is jou mol so slimste kind, maar ons kan nee, dit is verseker. Nee, ek is daai een, maar. Ek sal rijkste. Ok. Jy gaan ook nie jou mol so rijkste wees, nie. Nee, nee, nee. Okay. Maar daar was versekere tyd, ek onthou toe Frank net by ons aangekom het, toe moes hy kies tussen uit ingenieurswese geswat, en ek onthou nogal, jy het die aangekomme dag, toe sê vir my werk verniet, daar het deeltemal verander. Maar toe het jy gekom en jy het gesê, luister, toe jy net by ons gekom het, die Here jou gestuur, maar toe sê op een stadium, jy het een posiesie gekry in een ingenieursfirma, en die Here het vir jou gesê, nee, ek roep jou vir evangelis. Daar raai, daar kan ja, ek onthou, okay. Daai dag. Ja. Is jy al ooit spyt dat jy die roeping van jou leven gevat het bo iets iets is in tyd van die maand? Jy moet my nou help hier. Jy kan nie. Nee. Okay. Jy raak spyt wanneer jy nie het aanwakker. Amen. So wanneer het van hoogte tot hoogte gaan, jy sien die Here. Jy beleef die Here, dan raak er die moeite waard. Okay. Jy raak spuit as jy het nie aanwakker, dan het jy altyd regrets. Ja. Met alle eerlijkheid, as jy jouself nou sien in ingenieurspos, van ochtend tot aand, bezig met ingenieurswese, en jy kom nie by jou roeping uit nie, jy sê gevoel het? Alles is op my gevaar het, want ek sal nie gewerk het. Nee, ek sal siels dood gaan, denk ek, rarig. Siels dood? Ja. Siels dood? En dis wat ek wil jy moet sien,
as jy nie in hierdie plek is, en ons gaan nou 'n bietjie in dit ingaan, waar jy dit aanwakker, en waar jy actually weet wat die Here oor jou sê nie, gaan jy op 'n stadium siels dood gaan. Want jy gaan doen dit wat jy nie voorgeroep is om te doen nie. Nou ek besef, ek gaan baie e-posse hierdie week kry. Maar dis die realiteit. Ok, dankie Frank. Hendrik, kan jy sommer gou vorentoe kom? So ek wil nou vir julle iemand in ministry gewys het, en nou iemand wat nie in ministry is nie. So, so wat is een van die sterkste goed op jou lewe? Teaching. Ja, ek denk die twee is teaching en pastor. So. Pastorskap, ja, die herderskap, nee. Ok, vertel ek vir ons een bietjie jou werksure. My werksure is redelijk rof en gelukkig flexibel op hierdie stadium. Ok. Maar, hoekom ek sê gelukkig flexibel, want as ek in 3 weke, 4 weke se werk doen, dan kan ek daar 'n dag of 2 afvat, so tussendeur, maar gewoonlik sit baie lang ure en ons werk op 'n groot project, so is hoë druk. Ja, ek onthou daar was 'n stadium wat jy tot in die oggend ure gewerk het, so ek terug net voor die Amerika toe was. Ja, ek het gereeld so van 3 tot 5 gewerk en dan gestoord en dan weer 'n bietjie gewerk voor ek gery het werk, so ja. Oor 3 tot 5, nee, dis oggend. En dan gou gestoord en dan gery werk toe vir die voldag by werk. So hy het 'n vol drukprogram. Nou, hier is die realiteit. As daar een nou is wat ek vrug op kan sien op herderskap en op jou teaching gifting, is dit jy, verstaan jy, en jou vroukie, selgroep doen goed, het ontplof, daar is verseker vrug op dit, nee. Nou, wat doen jy om dit aan te wakker? Ek dink die grootste ding is om net gehoorsaam te wees. Okay. En om ten spyte van hoe ek voel, te doen wat ek glo ek moet doen. Een goeie voorbeeld is verlede Sondag, ek moet dit seker nie herken nie, maar ek was glad nie lus om verlede Sondag aan kerk toe te kom nie. Ek was moeg. En op pad hierna toe dink ek wens ek het vroeër in die dag vir Lana gesê, ek sê dis nie, want ons is as nie op diens vir enig iets, so tog ek kan breik vat. En regtig, toe ons hier stop, toe ek nog moeg, toe ek in die kerk instap en ek sê vir die eerste persoon hallo, toe ek ewe skielik energie. Kies, en dit is nie een ding van dat ek myself nou een masker opsit of iets nie, dit is net absoluut, dit gebeur net. Jy lewe. Ja. Toe hy in sy roeping begin beweeg, hy kan begin herder, hy kan begin saam, toe lewe hy. So, kom ons praat net oor jou teaching gifting, nie? En ek meen, wel, jy teach in die saalgroep, jy het hulle paar keer by ons gepreek. Wat doen jy om het nog verder op te wakker? Ek is besig om teologie te swaar deur die Amerikaanse universiteit. Ek is hoor gemooi, baie keer werk hy tussen 3 en 5 in die oggend, en hy kom in die aand by die huis, maar tussendeur swaar hy nog teologie, en hy het een van die grootste saalgroepe in die gemeente. Want hy besef, as hy werklik wil lewe, gaan hy dit met opwakker wat die Here in hom gesit het. Hy gaan dit met weet en hy gaan met aanhou met dit. Maak dit sin vir jou? Baie dankie. Dis hier. Ek wil net vir Shireen net bang gemaak het, ek gaan al nie rarig op. Sorry. is funny. Ok. So, ek wil nou hierdie 2 stukke vir jou uit mekaar uittrek, en precies dit wat ons nou gesê het, gaan jy precies nou in die lewe sien van Timoteus. So, gaan vir my soen toe. En ons gaan nou kyk na die eerste een, verwaarloos nie. Profetiese woord en handoplegging wat van gegees nie. En die 2de stuk is waar Paulus om hande opgelet. Nou, baie keer dink ons handoplegging is 'n ding waar jy iets deponeer, dit kan wees ja, maar dit kan ook wees net 'n erkenning van wat die Here mee besig is. So, deur daai handoplegging is dit, ek erken dit vir die Here wat met jou besig is, en gaan en wees besig in dit. Okay. So, eerste, gaan ons na verwaarloos nie. So, ek wil hier met Sombla na 1 Timoteus 4 toe, en ons gaan net wees 'n bietjie terug. En toe is 4 vers 12. Nou hoor gou mooi, so Timoteus, een van sy sterk geluk was hy 'n teacher gewees, nê? 'n Sterk teacher gewees.
Nou hoor gou die probleem wat hy gehad het. Laat niemand jou jonkheid veracht nie. So hy sê vir hom, want hy voor hy nou kom by verstaan, moenie hierdie ding laat lê nie, sê hy vir hom die volgende, laat niemand jou jonkheid veracht nie, maar wees een voorbeeld vir die gelowiges, in woord, nou wat sê hy vir hom, in jou teaching in woord, in jou roeping, wees een voorbeeld in die woord, in jou wandel, so in jou wandel wees een voorbeeld, nee, so jou teaching, jou wandel wees een voorbeeld, nee, so hy gaan nou terug na wat eintlik sy core is, in jou liefde, so as jy teach van liefde, wees een voorbeeld, nee, in gees, in geloof, in reinheid, hy kom en hy sê vir hom, laat niemand jou jonkheid veracht nie, ouderdom is nie een issue nie, nou vanuit ek kan onthou, toe ons kerk begin het, was ouderdom een issue, ons was die jongste pastore gewees, ek onthou, een van die kommentare gereeld oor my was, is juist nat achter die ore, ek verstaan het nog steeds nie, want ek droog rarig goed af, verstaan. En toe, en daar was 'n paar ander wat ek dalk nie kan uiter nie, wat ek nou al gereeld gehoor het, maar die realiteit is, wat ek vir my uitgesit het, is in my gifting, dit wat die Here oor my sê, sal ek voorloop, in geloof, in liefde, so wat die Here ook al oor jou sê, as jy roep as 'n teacher, in die aspekte, wees die een wat voorloop, wees een voorbeeld in dit, go for dit, ek het groter geloofstappe gevat, as enige ander ou, wat in diezelfde kerkplanting area as ons is, dan praat ek van ons wat 3 keer ouder as ek is, maar ek het besluit van die begin af, I will put the bar there, en ons het goed geskui, waar die ander ons net gestaan het en gedink het, hoe het daai nat agter die ore, oukie dit reg gekry? Want eerst ek het besef, ouderdom het niks om jou uit te waai nie. So jy kan nie sit en dink, ek is te oud, ouderdom het niks om jou uit te waai nie. Jy kan sit en dink, ek is te jonk, ouderdom het niks om jou uit te waai nie. Okay? En ons middeljarig is, ouderdom het niks om jou uit te waai nie. Okay? In die area waar die Here vir jou in sê, wees jy in elkeen van die aspekte een voorbeeld. Nou ek besef ook in my wese is ek super competitief. Nee? Ek is rarig competitief. Maar nu ken me al 'n paar jaar, en ek onthou tye wat ek en hy saam op rappie gespeel het, waar die ouens al het net klomp sterre aan die ander kant, dan kyk ek en hy so vir mekaar, en sê, ach whatever, sissies. Nee, dat is al uitstap in ons bloei, maar hulle kon niks doen nie. Van ons ietsie van 'n competitiveness wat in jou moet opstaan van die gees van die Here waar jy moet voorloop en dit wat hy oor jou sê. Nou oor gemooi, is die Here jou roep om gasvry te wees. Wees die gasvryste persoon wat daar is. Leef in dit. As jy roep om wat ook al te hardklip, oor gemooi, by die Here is daar nie 'n limiet nie. Ek het nou al agtergekom, wanneer die Here my lei, ek denk een van die goed ook om ons rare goed doen is, ek is ver van al die ander kerke af, wat die selfde doen as ons. Al die ander levende woord ons. So ek kan oor niemand se skouer kyk en sê, hey, wat doen julle nie? Oom sal oom my raad gee. Nee. Neville se woord het die dag aan my, en ek wil hê jy moet dit in jouself sien. Hy het so vir my gekyk, hy sê vir my, almal sê ek moet jou nie stuur nie, maar die Here sê jy gaan op jou knie leer, gaan, hy is met jou. Ek is soos, huh? Hy sê, ja, gaan, die Here is met jou. Sê ek, met geen belofte van, niks nie, net gaan, die Here is met jou. So wat jy ook al doen, maak het ding vast om by die Here te hoor en te beweeg in dit, daar is nie 'n plek waar jy altyd hoef te kyk wat in iemand anders nie. Jy kan net sê, Here, lei my, en ek wil die beste doen wat u vir my het om te doen. Maak het sin vir jou? Okay. Hoor dat uit die volgende sê. En ons gaan net so klein bietjie af. Totdat ek kom, moet jy aanhou in die voorlesing en vermaning en lering. So, dis sy gifting, nie? Verwaarloos nie die genade gawe wat in jou is nie. Wat jou gegee is deur die profetiese met handoplegging van die ouderlinge. So daar sê dit vir hom, moet dit nie verwaarloos nie. Hoor gou hier. Vers 15. Wees vlytig in hierdie dinge.
Leef daarin. Hoor wat hy sê. Hy sê, as ek hier instap, maak sal hoe moeg ek is nie, as ek vir hy eerste ou, ek het nou net vir iemand in my kantoor, net doping in die Heilige Gees, en toe dit gebeur, is ek net soos, yes, ek lewe nou, nou, ek het al geleer om my emoties te betoon, so ek is soos achter so lekker. Nee, net dat jy nie uitvriek nie. Maar hier binnen in my voel ek, I'm alive. Hy sê, wees vlytig hierin. Leef hierin. Ek het my plek verloor. Hoor gaan mooi, so dat jou vooruitgang vir allemaal duidelik kan wees. So dat jou vooruitgang vir allemaal duidelik kan wees. Nou, aans, hier is die realiteit. Wanneer jy begin vooruitgaan, gaan het vir allemaal duidelik wees. Het gaan nie vir allemaal positief wees nie, maar het gaan vir allemaal duidelik wees. Nee, ek is meneer Roemers. Het iemand al een roemer oor my gehoor? Nee, ja. Oké, okay, julle is dalk toe nou by my. Maar as nog een ou by my kom en sê, ja, jy is daai ou, daai weird ou, daai dit ou, daai dit, dan sê ek, ja, my vooruitgang is veel duidelik, nee. Hallo? Jou vooruitgang moet vir allemaal duidelik wees. Nou, hier is my realiteit, as jy net weet wat die Here oor jou sê, maar jy vier dit nie aan nie, jy wakker dit nie aan nie, gaan jy vooruitgang vir niemand duidelik wees nie. As die Here jou nie met meer toevertrou nie, is jy nie besig om vooruit te gaan nie. Hallo? Ek dink, dis vir meeste van ons vashak. Ek weet wat die Here oor my sê, en ek doen het so nou en dan. Vir ons is die Bybel wat, hy moet net nie stof opkry nie, so nou en dan. Maar hoe gaan jy op een plek kom waar jy begin vooruit gaan in dit? Deur wat te doen, wat die Here vir jou sê om te doen en nooit vir hom nee te sê nie. Wees vlytig in hierdie dinge, leef daarin, sodat jy vooruit gaan van allemaal duidelik kan wees. Let op jouself en op die leer, volhard daarin, want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat het hoor. Ok, dis nou my, ek is ernstig, ek staan op die trappie op. Next level. Hoor gaan mooi, hierdie maaik irriteer my. Ek gaan met so hou. Ok, hoor gaan mooi. Deur dit te doen, gaan jy jouself red. Daar is niks so erg om, as om geestelik dood te wees nie. Of om net nooit in jou roeping in te beweeg nie. Hy sê, deur dit te doen, gaan jy jouself red, maar nie net jouself nie, maar mense reg rondom jou. En wat probeer ons doen? Ek probeer jou red deur vir jou te sê wat die Here oor jou sê, die hele tyd platform te skep, die hele tyd in jou in te bou, en iewers te hoop dat iets sal insink, en sal opstaan, en sal gaan. Ek wil weer vir jou lees, wat sê hy onder? Hy sê die volgende, dit is so belangrik, let op jouself en op die leer, dit was sy gifting nie, volhard daarin, want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat het hoor. Dit is die rede ook om die Here sê wat hy sê oor jou, want is nie net vir jou nie, maar is vir mense rondom jou. God is in die mense besigheid. En dit wat hy oor jou droom, is nie vir jou alleen nie, maar is vir die mense rondom jou, om hulle te red, okay. Ons gaan net 2 stukke hanteer. Wel 3. Volgende een. 2 Timoteus 1. Gaan vir sien toe. Aan te wakker. Timoteus 1 vers 5. Hoor gou wat sê hy. En as ek my herinner,
die ongeveinsde geloof wat in jou is. Nou hoor gaan wat sê hy so vir Timoteus, hy sê daar's 'n ongeveinsde geloof wat in jou is. Hy sê daai ongeveinsde geloof was in jou ouma en in jou ma. Nou ouens, jy wakker nie aan net vir jouself nie, jy wakker aan vir jou kinders ook. Jy wakker aan vir jou geestelike kinders ook. Daar's 'n rede hoekom ek so druk in die gees, daar's 'n rede hoekom ek doen wat ek doen. As ek met alle eerlikheid vir jou die volgende kan sê, daar's geen finansiële wins wat ons uit 'n plek soos Oeverberg gaan kry nie, daar's geen finansiële wins of baat wat Lewende Woord Durban wil gaan kry uit Windhoek nie, of uit, verstaan, het gaan nie daar oor nie. Dit gaan oor wat ek ook al aanwakker, bou ons koninkryk en ons gee met alles in ons, sodat wat kan gebeur, daar iets gedeponeer kan word, nie net nou nie, maar vir geslag op geslag op geslag. Building the kingdom. Geen baat nie. Dis is hierdie week toe ek met die besigheidsou praat, en ek sê vir ons te klanksysteem nodig, en ek voel in my hart, 50.000. Ek sê vir hom, 50.000, kan ek vir jy die e-pos stuur? En stuur vir my e-pos, en hy kom terug en sê, gee my net, verstaan, ek slaan my naam in die plank. Daar's 'n kans dat hy vir my kan sê, nee, get behind me, Satan. Daar's 'n kans dat jy kan bat, en jy staan om met hom, dis die waarheid. Dis 'n besigheidsou. Hy battle elke dag, arm druk hy met ouens vir geld. En hier kom ek en ek sê vir my, geen baat vir my nie. Daai klank gaan net so na my weet toe. Ons kry niks daar uit nie. Ek bou nie hierdie koninkryk nie, ek bou koninkryk. Maar hoor gou mooi wat ek vir jou wil sê is, daar's iets van aanwakker, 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 aanwakker. Dis iets wat 10 to 1, ek het in die week, toe praat ek met, toe stuur iemand vir my 'n klip aan van John Knox, en ek het al vir julle vertel van John Knox, wat my oupa groetjie, groetjie, groetjie was, whatever. Maar, een aand het my ouma my vertel van jou oupa, en dis John Knox, en of my ma het my altyd vertel van die ou, en iemand preekie van, en sy praat toe oor die ou, en toe ek gaan kyk wat hy gedoen het, raai wat die ou gedoen het, hy was 'n moeilike ou, as het kom met die koninkryk van God, hy was reguit en bombasties, hoe meer ek na die ou luister, dink ek, ek wonder of hy my oupa was nie, hy het voor die koning ingestaan en vir gesê, hierdie is God, klaar, ek sien myself nogal tussen klompans instap en sê, whatever man, julle swaarde blink net. En reguit sê, ek sal dood gaan hiervoor. Maar hier is die realiteit, as hy nie toe aangewakker het nie, ek glo daar's 'n generasie ding wat die Here doen. Ek het eendag gesê die Here vir my, nou verstaan jy wat jou oupa gedoen het, nou gaan jy verstaan wat ek met jou doen. So hier is die realiteit, ek groei al hoe meer in boldness. Daar is 'n plek wat ek by die parlement wil instorm en iets wil doen as die Here met my praat daaroor. Of iets, bold wil wees, bold buiten myself, dood gaan bold, nee, maar hy het iets aangewakker, ek wakker iets aan, en verseker gaan Richard en my kinders ook die aanwakker kry, wat ek nou gedoen het, en al is dit net my geestelike kinders, ek dink aan Neville Norden, wat 'n fenomenale man van God, maar hy het in sy generasie het hy iets gepush wat niemand anders wou push nie. Wat moet jy aanwakker? En hoe ver gaan het gaan? Hallo? Hoe ver is jy bereid om te gaan daarvoor? Okay. So eerste praat hy oor wat? Hy sê het was in jou grootouma, dink ek, of grootma, en in jou ma. En in jou. Dis in jou. Dis daar. En wat kom Paulus eintlik? Hy sien dit net raak en hy sê vir my, come on, Timoteus, dis daar, go for it, go for it. Kom ons lees het gaan verder. Ek kan nou jou liedjie uit my kop uitkry, ja. Het sing nou die hele tijd, mok met jy mekaar. Gebeer het met julle ook, nie? Om hierdie rede, so hy praat eers oor wat in hom is, nee, hy sê, dis in jou, dis daar, ek sien dit in jou. Om hierdie rede, herinner ek jou daaraan, om die genadegawe van God aan te wakker, wat in jou is, deur die oplegging van die hande. So al wat hy gedoen het is, hy het nie gekom en hy gesê, die geloof in my is nou in jou nie. Hy het gesê,
het is in jou, ik zie het, ik herken het, kijk nou. Oplegging van hande is baie keer net een erkenning waarmee God bezig is. Maak het sin vir jou? Want het is allemaal uniek. Wie kon sondig ont? Wie was sondig ont die? Kijk, een paar van julle wat die Here gehoor het. So sondig ont, het is op een stadium toe sê ek, vloei net in wat die Here ook al vir jou sê om in te vloei. Wie onthou dit? Wie kan onthou die gevoel in die atmosfeer? Vol. Ek staan hier en ek dink op een stadium, Jesus, dit is nou vol. Ek voel of al niks kort kom nie. Ek in die gesels nooit dat hy sê, hy het hier gestaan en gedink, ek is een teacher. Toe stap hy na iemand toe en sê vir hom, so waarvoor roep jy jou? Hy sê, hy weet nie, sê maar kom ons praat oor en hy teach hom toe. En jy kan voel, is asof ons op al die cilinders hardloop. So, nou wil ek jy met het aanwakker. Okay. Deur handoplegging vir jou gegee. Nou is die downside van dit. Blijf vir my na, of die ander kant daarvan, 2 Samuel 11 toe. Ok, so hier is David, nee. Opskrif is David pleeg overspel en moord. Nee, dit is nie net overspel nie, dit is overspel en moord. Okay. En na die verloop van die jaar, teen die tyd dat die konings uittrek, stuur David Joab en sy dienaar saam met hom uit en die hele Israel. En hulle het die land van die kinders van Ammon verniel en Raab beleer, terwyl David in Jerusalem agtergebly het. Hoor gaan mooi, dis die tyd wat die konings moes? Veg. David moes? Antwoord is veg. David moes? Veg. Daar's iets wat die Here oor David gesê het. David se roeping was vestiging van nuwe grond. Israëls grondgebied was die grootste in die geskiedenis van die wêreld toe koning David koning was. Hy die meeste grondgebied gehad. Nee, maak het sin vir jou? En wat doen David? Almal trek uit, en David is soos, nee, ek gaan het nie aanwakker nie. Nee? En die volgende moment, is dit een van die grootste foute wat David in sy lewe gemaak het, want hy het nie beweeg in dit wat die Here oor hom droom nie. Baie van julle sit, skies, nie julle nie, baie mense daar buiten. Ek is so bezig om te groei my herderskap, nee? Baie mense daar buiten. Sit in soveel nonsens vandag. Want hulle wakker nie aan dit vir die Here oor hulle sê nie. En hoor gaan mooi, jy gaan iets doen. En as dit nie is vir die Here vir jou het nie, is dit 10-1 wat die vijand vir jou het. It's one or the other. Nou ek wil so ver gaan om hierdie stelling te maak, is dat, as jy nie doen wat die Here vir jou het nie, is jy in elk geval bezig om droog te maak. Al doen jy niks nie. Tot niks doen is droog maak. Ok, kom ek herhaal dit vir jou. Dalk stem nie saam met my nie. As jy geroep word om evangelist te wees, en jou hele leven beweeg jy nie in dit nie, het jy jou merk gemis wat die Here vir jou gehad het, ja of nee? Jy gaan nie leef nie. En David kom, in die volgende, op die volgende plek, vers 2, en ten die aand, toe David van sy bed opstaan, so wat, David het in een slaappositie ingaan, ja, hy het fysisk geslaap, maar hy het ook geslaap rondom sy roeping. Hy het uit een slaappositie uitbeweeg, nie geactiveer in die oorlog nie. Nou kyk, moet nie denk David was te oud daar nie, een van Davidse laaste battles, een van die cool, weet al ooit gehoor van die manskappe van David, ek weet een dag preek oor, ek moet net achterkom wat gaan sê oor dit, maar dit is cool. Nee, dit is rarig cool. En een van die fights van Davidse manskappe, is David bezig om met een reus of een groot oud te baklei, op sy ou dag. Imagine dit. Hy kan skaars die swaard uittrek, en hy sê vir hom, ek het geleer, ek gaan nie vir my roeping mis nie.
En waar die manskappe, toe die ouwe wil doodmaak, toe kom een van sy jong ouwens tussenin en maak klei en maak die ou dood en sê toe vir David, asseblief, moet nie meer saam met ons uittrek nie. Bly nou by die huis. Ons deel. Maar het was nie hierdie tyd nie, hy is in die vleer van sy leven. En in sy vleer van sy leven doen hy nie wat die Here vir hom sê om te doen nie. En wat gebeur, hy is in moeilikheid. Dalk is jou moeilikheid vandag, dat jy nie in dit beweeg wat die Here vir het nie. Dalk is jou lek van voorsiening nie dat jy beweeg in wat die Here vir het nie. Dalk is jou lek van geloof. Verstaan maar, die Here sê, seek first the kingdom of God, and all else will follow. Wanneer ons dit soek, wanneer ons dit pursue, wanneer ons dit aanwakker, wat gebeur? Alles anders volg, ouwens. Alles anders volg. Kijk. Pastoor van Rooien, halleluja. As jylle my kind draai, gebruik net Minecraft, sê het vir hom. Hy kan nie Minecraft speel vanavond, te sê. Hy en Hendrik mag nie Minecraft speel vir 'n week, as hulle stout is nie. Ok, laaste wat ek vir wil deel, is 2 Samuel. Dit is wat ek voel vanavond gebeur. 2 Samuel, 12:5. So, een van die profete kom by David en hy vertel hom 'n hele story, want hy David se temperament geken en hy vertel hom van hierdie man wat droog gemaak het en David sê, hierdie ou moet gestraf word, hy moet sterf, hy moet dit, hy moet dat. Verstaan, hy word eintlik kwaad. En nou, hier is die realiteit. Wanneer het by iemand anders te kom, is het baie makkelijk om partij keer te sê, ja, maar hy loop nie in dit in nie. Nee. Maar ek wil vanavond, jy moet net nie jouself kyk. En die volgende moment, toe ek die profeet het sê vir hom, dis eintlik jy. Hoor gou mooi. Jy moet nie verantwoordelikheid vat vir jou langs jy, jy moet verantwoordelikheid vat vir jou. Kan ek het nog harder sê? Jy moet nie verantwoordelikheid vat vir jou man nie, jy moet verantwoordelikheid vat vir jou. Man, jy moet nie verantwoordelikheid vat vir jou vrou nie, jy moet verantwoordelikheid vat vir jou. Want die koninkryk van God sal manifesteer soos jy in dit stap, gaan die Here iets in hulle begin doen. Maar ons hele lewe wys ons, in plaas van nie te doen wat jy moet doen. En toe David agterkom wat aangaan, toe repent hy en hy huil en hy sê, Here vergewe my. Daar was 'n consequence of action nog steeds. Amen. Great. Kom ons staan. Okay. 2 goed wil ek met jou deel. Net afsluit hiermee. Verwaardeloos nie. Wat is daar wat jy nie moet verwaardeloos op die oomblik nie? Staan daar, sê Here Jesus. Wat is daar wat ek nie moet verwaardeloos nie? Wys het vir my duidelik. Tweede, sê Here Jesus. Wat moet ek aanwakker op hierdie oomblik? Wat moet van hoogte na hoogte gaan? Kom, ons bid net in taal, en hier wil jy staan. Kashi, sarabati, rarabatso. Ishetse, rarabatso. Ons bid in taal, dat jy sensitief sal raak vir die Heilige Gees. Kashi, sarabati, rarabatso. Here, praat duidelik, wys ons. Wys ons, Here Jesus. Kashi, rarabati, rarabatso. Dankie Here, release net in hierdie plek een sensitiviteit rondom die gees. Koshe te rabatsi rarabatso rekatsi. Dankie Here. Okay. Wie voel die Here wys vir iets? Steek net jou hand op, erken het net teenoor die Here, is alle kom ons het opsteek. Erken het net. Okay. Support ons. Dankie Here Jesus.
Dank je, Heere Jesus. Dank je, Heere. Dank je, Heere Jesus. Laaste ding, as te wil jy staan en jy voel, yes, Jesus, weet jy wat, nee, dis asof het net nie vir my uitwerk op hierdie oomblik nie. Dalk is jy bezig met die verkeerde ding. En dis oké. Okay. Maar as dit die uitstap, is dit nie meer oké okay nie. Ek wil jy net vir Heere sê, Heere Jesus, wat ek doen, werk nie uit nie. Wys my wat ek moet doen. Ek repent van wat ek nou mee bezig is. In Jesus naam. Tjo, daar begin die Heilige Geest net beweeg op dit. Dankie, Heere. Dankie, Heilige Geest. Lees net die teenwoordigheid. Toe ons al repent in die ding doen, toe voel ek die Geest van die Heere beweeg. Tjo, tirabaka, tirararabato. Dankie, Heere. Dankie, Heere Jesus. Dankie, Heere. Dankie, Heere. In Jesus naam vir ons dit. Dankie, Heere Jesus. Amen. Amen. Die engelekoor kan vorentoe kom. En vriende, dis hoe jy geestelik momentum bou. Geestelik momentum hou. Maak het sin vir jou? Kyk. Fantasties. Kyk, kom ons doen gaan die volgende oefening glimlag. Oké, okay, het lyk vir preek goed te gaan. Kom ons worship. Kom ons sluit af net iets van ons hier is nog gereed.